Hi, baie welkom bij een logbespreking van ons wekelijkse les samen met SSL. Ons is bij ons tweede kwartaal en ons kyk hierdie kwartaal na drie kosmische boodskappe. En ons is hierdie week bij les 9. En in les 9 se onderwerp is, dat genaamd verwarring vir 20 tot 26 Mei. Ons gee tekstvers vir hierdie week vind ons in Openbaring 17 vers 14 en het lees ons volg. Hulle sal teen die lam oorlog voer, en die lam sal hulle oorwin, want hy is die Here van die Here en die koning van die konings, en die wat saam met hom is, geroepe en uitverkore en getrou. Openbaring 17 vers 14. Ek lees weer. Hulle sal teen die lam oorlog voer, en die lam sal hulle oorwin, want hy is die Here van die Here en die koning van die konings, en die wat saam met hom is, geroepe en uitverkore en getrou. Openbaring 17 vers 14. Kom ons soep om het gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog een geleentheid, ons het om hierdie lesie saam te bespreek. Dankie vir beskerming dier elke dag, en ons bid Vader asseblief, dat U ons ingesig sal gee in U woord. Ons bid het in Jesus' naam. Amen. Hi, baie dankie, julle is ons inskakel vir vandagse les. Ons is vandag by maandag 22 Mei. Maar voordat ons na vandagse les toe gaan, wil ek U net weer herinner van ons bankbesonderhede wat verander het, vir diegene van u wat die bijdrage wil maak. Dit is by Absa Bank nog steeds, maar het is Virginia Seewoordag Adventiste Kerk, en die rekeningnummer is 404-939-1280, en dit is een checkrekening. Die verwysing moet wees asseblief SSL, en dan u contactnummer. Baie, baie dankie vir elkeen van julle wat een bijdrage maak en ons help om hierdie moontlik te maak. Kom ons gaan dan na vandagse les toe. Ons is bij maandag 22 Mei en ons kyk na die wyn van die grimmigheid. Die les vir ons moet kyk na Openbaring 17 vers 1 en 2 waar ons gister gekyk het, maar ook vandag na vers 15. En dan Openbaring 18 vers 1 tot 4. Die vraag wat gevra word is, hoe uitgebreid is Babylonse invloed? Nou kom ons kyk. Openbaring 17 vers 1, 2 en dan vers 15. En een van die sewe engele met die sewe skaal het gekom en met my gesprek en van my gesê, kom hierheen, ek sal jou toon die oordeel van die groot hoer wat op baie water sit, met wie die konings van die aarde gehoereer het, en die bewoners van die aarde het dronk geword van die wyn van haar hoerery. En hy sê vir my, dis nou vers 15, die waters wat jy gesien het, waar die hoer op sit, is volke en menigtes en nasies en tale. En nou, Openbaring 18 vers 1 tot 4. En na hierdie ding het ek die engels sien neerdal in die hemel, met groot mag, en die aarde is verlig deur sy heerlikheid. En hy het met 'n groot stem kragtig uitgeroep en gesê, geval, geval het die groot Babylon. En dit het geword 'n woonplek van duivels, en 'n versamelplek van allerhande onreine geeste, en 'n versamelplek van allerhande onreine en hatelike voels. Omdat al die nasies gedrink het van die wyn van die grimmigheid van haar hoerery, en die konings van die aarde met haar gehoereer het, en die handelaars van die aarde ryk geword het deur die mag van haar weelderigheid. En ek het 'n ander stem wat die hemel hoor sê, gaan uit haar uit, my volk, sodat julle nie gemeenskap met haar sondes mag hê en van haar pla ontvang nie. Maar baie duidelik sien ons dat hierdie gevalle godsdienstige stelsel of kerkstelsel is 'n internasionale beweging. En die duivel is baie ontstoke, want ons lees ook in Openbaring 14 vers 6 dat die ewige evangelie na alle nasies en stamme en tale en volke toe gaan. En daarom is hy so hard besig om die misleiding na die mense toe te vat, sodat hulle aandag van die ewige evangelie afgetrek kan word. Ons sien ook in Openbaring 17 vers 2 dat die konings van die aarde onsedelik met haar verkeer het. Wat beteken dit? Hierdie onsedelikheid dui op 'n ongeoorloofde samenvoeging van twee partye. Hierdie twee partye is die staat en hierdie afvallige kerk wat verenig, of hierdie afvallige godsdienstige entiteit wat verenig. In teenstelling daarmee sien ons dat die ware kerk, die ware bruid van Christus, haar met Jesus Christus verenig. Hierdie afvallige kerk
wend haar tot politici, tot aardse moondhede, om haar mag en haar gezag te verkry. Sy probeer landsregerings ooreed om haar decrete te bekrachtig, in plaas daarvan, om op die mag en kracht van Jesus staat te maak, op die een wat immers die hoofd van die kerk is, klop sy by die staan aan om hulp. Ons lees in Openbaring 17 vers 2 ook dat die bewoners van die aarde het dronk geword van die wijn van haar onsedelikheid. Nou, wijn is gegiste druiwesap. As ons kyk na die gebruik van suiwer druiwesap in die Bybel, en vooral in die Nuwe Testament, is het een symbool van die vlekkeloze, onvermengde bloed van Christus, ter verlossing van die mense wat op Golgotha gestort is. Ons lees in Lukas 22 vers 20, hierdie beker is die Nuwe Testament in my bloed, wat vir julle uitgestort word. Wanneer die nuwe suiwer sap van die evangelie verdraai word, en die Godgegewe Bybelse leer met die van mense vervang word, word in die wijn van Babylon omskep. Kyk gerus bietjie na Matteus 15 vers 9. Dan word daar een beroep gedoen, een beroep op die kinders van God, om uit Babylon uit te kom, om Babylon te verlaat. Dit is nogal interessant om te sien, dat selfs getrouwe kinders van God in die greep van hierdie valse godsdienst vas is. Maar, daar kom een tyd, waar God sy kinders roep, om uit hierdie korrupte en bose aanbiddingsstelsel te kom. Die vraag aan die einde van die dag vra, die Here se roepstem gaan dus uit na diegene wat hy my volk noem. Wat een rol speel diegene wat tydens hierdie oproep om Babylon te verlaat, as werktuie van die Here die drie engel boodskap verkondig? Gesels asseblief met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Ek lees vir ons Jakobus 5 vers 19 en 20 en dan sluit ek af met gebed. Dit lees. Broeders, as een onder julle van die waarheid afgedwaal het en iemand om bekeer, laat hy weet, dat die een wat een sondaar van sy dwaalleer bekeer, een siel uit die dood sal red en een menigte sonde sal bedek. Hemelse Vader, baie dankie vir die groot voorreg om weer eers met mekaar te kan kom en die woord te kon oopmaak, om te kon leer, Heer, wie die vijand is. Hemelse Vader, sonder die leiding van die Gees, sonder die opening van die woord, Hemelse Vader, sal ons nooit die dinge geweet het nie. Maar U is ons so genadig, dat U hierdie valse kerkbeweging identificeer vir ons, en ons dan roep om uit haar uit te kom. Help ons, Heer, asseblief, vir die wat vastgevang is, om te kan uitkom, en vir ons wat uitgekom het, ons wat die waarheid het, om getrou hierdie drie engele boodskap uit te dra. Hemelse Heer, wees met elkeen van ons, asseblief, die rest van vandag, en ons bid het in Jesus' naam. Amen. Baie dankie dat julle ons ingeskakel het vir vandagse les. Tot volgende keer, Godsryke seën.